Nie alles kan so fucking moeilik wees in die lewe nie. Da, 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 da. Hak so 'n bietjie. Ek weet ek is 'n hakker. Hopelik gaan dit nou beter begin raak. Enige luck? Nou bietjie beter. Dis nou baie beter, né? Daar's sy fucking baie dankie, man. Right mense, dit is 16 minute oor 4 en dis fucking radiotyd. Dis waar die waarheid en die handrem trek en jy skop dit in rad. Die traffic time. Berig 1, doos van die week, François Stewart. Hey, hy ontroon vir Bin Laken. My donder, hier's groot kak in die land. Dis amptelik François Stewart. Hy is nou die doos van die week in die Hall of Fame. Hy het nie eens geklop nie, hy het nie eens geroep nie, hy het nie eens geskryf nie. Hy het net daar ingebliksem en oorgevat. Bin Laken is die bliksem in en dis te verstaande. Ek meen, hy het sy kroon verloor aan 'n man wat op 'n TikTok live sy kind stuur om sy pistool te gaan haal. François, jy het die kompetisie verbrand met pure stupidity. Mense sê dis drama, maar nee, dis evolution in reverse. Selfs Darwin kyk af en sê, "Ek het probeer, ouens, ek het probeer." Bin Laken beloof 'n comeback. "Ek gaan my plek terugvat," het hy gesê. Ja, ou, seker saam met jou ou waardigheid, né? Nee, dis maar hoe ons jou ken. Maar vir nou, François, jy's ons doos of the week Hall of Fame kampioen. Baie baie geluk, jy's eerste plek. Mag jou kroon blink soos jou logika dof is. Daar's hy. Mense, dan net gou weer vinnig 'n ander update oor Burger King. Ons was blykbaar verkeerd geweest oor dit en Pokkenuus sal altyd admit as ons verkeerd is en ons gaan amptelik 'n verskoning vra aan Burger King, maar ook nie regtig nie, jy bly 'n doos. So ons is nie regtig eintlik jammer nie, maar ons weer is nie jy nie. Dankie dat julle ons gelaat weet het. Ons sal nou verder probeer uitvind wie die profiel is. Tata Hasie Hasie, bitter bitter baie dankie vir julle. En dan ja, die volgende wat ons het is 'n moerse bietjie van 'n traffic update hierso vir julle, vir die mense wat huis toe ry, pas op net. Maar eers die weer gou-gou. Durban is 'n klam en dis soos 'n tiener wat 'n WhatsApp groep begin het. In Kaapstad, sonnig met 'n kans vir wyn. Ek weet nie, ek dink elke dag het daar 'n kans vir wyn daar. Pretoria, warm maar koud in die harte, altyd. Bloemfontein, droog soos jou fliekkeuse. My fok, okay, cool man. Traffic update. Hier gaan hy nou. Op die N1 stadig soos jou baas se internet by die werk. Op die N3 is daar taksies wat weer besluit het om padlyne opsioneel te maak en hulle bliksem net reg oor die highway waar hulle wil. Pas op maar vir daai manne. Party van hulle bestuur met 'n, wat hulle maar daai ding nou weer? Ja, met 'n vice grip. O ja, okay. En met 'n gesteelde lisensie. Pretoria. Die manne met Hilux is druk in, want dis mos my reg, want ek is mos van die moot. Is dit nou soos 'n ruil daar wat hulle het? 'n BMW is nou die Hilux of is die Hilux nou die BMW of wat? Gebruik hulle daar maar flikkers, mens weet nie. Kaapstad, fietsryers dra helmets, maar nie logika nie, en in Bloemfontein het daar 'n Corolla met 'n droom ergens in 'n boom vasgebliksem. Want daar was twee brahmane agter vasgemaak in 'n Venter trailer en ek dink dis waar die probleem opgekom het. So net 'n vinnige kort opsomming daarso. As jy in 'n taxi sit, hou fucking vas en vra jouself, hoekom sit ek in die taxi en nie in my eie voertuig nie? En as jy agter een is, dit is nou tyd om te begin bid. Veral as jy net ewe skielik sien hy kom bitter baie naby. Kans dat sy trieligte nie gaan werk nie is baie goed. Dan as jy voor ene is, sterkte met jou versekeringspremie, want hy gaan baie verseker in jou gat vasry. So ja, die feit van die dag is, as jy op 'n Maandag glimlag, gaan mense dink jy het of geld gewen of jy is op medikasie. Wel, as jy vir my gaan glimlag op 'n Maandag, gaan ek dink dis fucking hongerpyne. So maar mense glimlag nie vir my nie. Ons sponsors is Free Spirit Tattoo Studio van Warner Beach, You Better Hurts, en dan het ons vir bosmal.co.za. As jy nie weet wat jy soek nie, ons wys jou, jy het dit nodig. Ja, mense, almal van julle, ek hoop julle het 'n lekker dag gehad. Onthou net aan daai traffic, fucking vat dit rustig. Bin Laken is nie meer die champ nie. En François Stewart, ons gaan vir jou 'n lekker dik ketting stuur, my maat, met 'n moerse slot. Hopelik gebruik hulle dit om die tralies toe te sluit. Lekker, dankie vir julle. Totsiens.